Goeiedag geliefde, ons sluit vandag ons tweede week van klein dinge groot verskil af. Nou hierdie week het ons saam gereis en ons het 'n paar dinge raak gesien. Die eerste een is dat jou gedagtes is nie neutraal nie. Tweede ding is dat God wil jou denke vernuwe. Derde een was dat die vyand bou vestings van leuns, maar is God se waarheid wat daai vestings dan afbreek. En laastens, waarna ons gister gekyk het, is dit as ek en jy moet elke dag kies tussen negativiteit en geloof. Maar vandag wil ek jou net vir 'n oomblik op een waarheid laat rus, op een waarheid laat steun, en dit is, jy is nie geroep om jou denke self te dra nie. Dis nie 'n jy ding nie, dis 'n ek en jy, ons saam met die Here, nê. Dis wanneer ons toelaat dat God ons denke vul met sy waarheid. Ons in Filippense 4 vers 8 tot 9 wat ons lees. Rig julle gedagtes op alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat bewonderingswaardig is. Dink aan alles wat prysenswaardig is en lof verdien. Doen wat julle van my geleer en ontvang en gehoor en by my gesien het, dan sal die God van vrede by julle wees. Geliefde, wanneer jy sy waarheid in jou gedagtes inplant, gebeur iets bonatuurliks. Vrede vervang angs, hoop vervang vrees, geloof vervang twyfel en God se vrede, Paulus sê, dit sal altyd by jou wees. Dis presies wat ek en jy nodig het. Nie net 'n verandering van situasie nie, maar 'n verandering van innerlike vrede. Elke gedagte wat jy vandag kies om vas te maak in Christus, bou 'n fondament van standvastigheid wat die vyand nie maklik kan skud nie. Want dis dikwels die klein dinge wat niemand sien nie, wat lei tot die groot dinge wat almal graag wil hê. Daai is die slagspreuk van hierdie reeks van hierdie volgende 4 weke, nou die 3 weke wat oor is. Nou ek wil dit sommer weer sê, dis dikwels die klein dinge wat niemand sien nie, wat lei tot die groot dinge wat almal graag wil hê. En daardie klein dinge begin met die daaglikse gedagte wat in God se waarheid vasgemaak is. So, waar het jy hierdie week gesien hoe God jou denke begin verander? Kan jy opmerk in dinge wat verander het? Het jy al vir ons kommentare gelos? Het jy dit al vir iemand anders te gesê, nee? Wat is daai waarhede wat jy saam met jou wil vat in hierdie naweek in? En as jy môre kerk toe kom of as jy inskakel in die aanlyn diens, wat is daai waarheid wat jy saam met jou vat? Geliefde, jy is besig om 'n nuwe manier van dink aan te leer. Van julle doen dit al vir jare, vir dekades, en van julle is nog vars in hierdie wandel, in hierdie journey, waar jy leer om negativiteit te vervang met geloof en toe te laat dat God se genade in en deur jou lewe werk, nee. Elke klein tree hierdie week, nee, en elke klein tree wat jy neem vorentoe, lê die fondament vir God se groot werk in jou lewe. So wanneer ons môre weer saamkom hier op hierdie platform, gaan ek hierdie boodskap vir julle saamvat, en as jy in Alberton is, het ons 'n 9 uur diens by 35 Phantom Straat, of by Alberton High, en by Dr. Malan Hoërskool in Meyerton 5 uur. Anders sien ek julle net hier op hierdie platform, waar ons verder gaan gesels op hierdie waarheid, dat God werk in ons denke. So moet dit nie mis nie, God is nog steeds besig in en deur ons. Kom ons bid saam. Vader, so baie dankie, dat hierdie week vir ons gevat het deur 'n reeks van oordenkings, van gedagtes, skrifgedeeltes, waar ons leer dat U aktief besig is om te werk in ons gedagtewêreld. Maar Paulus kom leer vir ons, dat ons moet sekere dinge doen, ons moet sekere gedagtes vervang, met gedagtes wat van bo afkom, wat van die hemel afkom, wat van God afkom. Nie van hierdie wêreld nie, maar van God af. Gesonder, anderste. Daarom vra ek, Here, dat U vir ons sal help en deur U groot genade, daai werk wat U doen, dat ons elke dag in dit sal rus en op dit sal steun, dat ons geloof ons volle gewig sal plaas op hierdie waarhede, en so sal beleef hoe U ons gedagtes van binne af buitentoe transformeer. Here, dankie dat ons leer dat die gedagtes wat ons het, bepaal die rigting van ons lewens, en daarom vra ons dat U ons gedagtes sal vul met U waarhede, en so die leuns van Satan sal kom vernietig en daai vestings afbreek, en dat ons die vrede sal ken wat net U kan gee. Dis ons gebed vandag in die mooi naam van Jesus. Amen en amen. Geliefde, baie dankie dat julle saam met ons gereis hierdie week. Ek sien julle môre. Gaan in vrede. Totsiens.